Goeiemôre, Dr. Matt wat praat. Ons is so 'n klomp manne bymekaar op 'n mannekamp en ons is by 'n dam en nou is ek lus om net bietjie nonsens te praat. En nou sê ek daar vir 'n klompie ouens so bymekaar, ek sê, julle moet julleself regkry want 4 uur vanmiddag is hierso 'n duikboot resies wat gaan plaasvind. Nou 'n party ouens het onmiddellik gesnap wat ek sê, duikbootresies, uiteraard gaan jy niks onder water kan sien nie, en die ander ouens sê, wow, dit gaan kwaai wees, en ek hoor die een praat met die ander en hy sê, joh, dit gaan iets wees om te sien, ek kan nie wag nie, ons moet die tyd dophou, ons mag dit nie mis nie. My vriend, dit is nou presies wat die vyand doen. Hy praat partykeer nonsens. Hy praat partykeer goeters wat hy by jou oor influister en dan sluk jy dit maar net. Dan vat jy dit maar net asof dit nou gospel is. Ons moet partykeer mooi luister en as ons die stem van die Here goed ken, dan weet ons as die vyand kom met negativiteit, as die vyand kom met nonsens en hy praat 'n klomp nonsens in jou oor, wil ek vir jou sê, luister mooi. Luister mooi in dit wat hy sê en dan kan jy dit verwerp en dan kan jy dit wegkeer en dan kan jy net die wapenrusting opneem en elke vurige pyl afkeer. Maar dit is belangrik om sekerheid te hê as die stem van die Here met jou praat, om ag te gee, gehoor te gee. Moenie luister na onbenullighede wat van die vyand afkom nie, maar luister eerder na die stem van die Here. Herlewingsgroete.